Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Sy genade slaan my asem weg, sy liefde gryp my aan die hart, toe hy vir my tot die dood toe veg, en my naam skryf in sy hand. Daar's niks wat my van sy liefde skei nie, niks wat kom tussen hom en my nie. Al gaan ek noord of gaan ek suid, trek ek oos by wes verby, sal sy liefde my daar kry. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. God se goedheid en sy guns oor my, die dag vervolg my dag en nag. God se grootheid en sy majesteit, dit laat my na my asem snak. En sy naam sal vir ewig staan, want is die naam bo elke naam. Wie weet waar sou ek begin, as ek sy liefde wil besing, my asem's net te min. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. Asemrowend is my koning, asemrowend is die werke van sy hand, van die eerste lig in die môre, deur die donker nag vanaand. I used to do, I do them no more. It was a glad day when I was born.
if Jesus comes tomorrow to spend some time with you, would you answer all his questions or lie to hide the truth? Would you welcome him with open arms or even let him in? If Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus calls your number, could you leave today? Are you ready to lay down your worldly goods and walk away? Would it take a month of Sundays to tell him of your sin? If Jesus comes tomorrow, what then? If the sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way, would you have to beg forgiveness? Or could you reach out and take his hand? If Jesus comes tomorrow, what then? If the sky turns black as midnight in the middle of the day, and somehow you knew that Jesus would soon be on his way, would you have to beg forgiveness? Could you reach out and take his hand? If Jesus comes tomorrow, what then? If Jesus comes tomorrow, what then? Free at last, he has ransomed me.
His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, He's freed me. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place. Forsaken, I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free. There's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Goeienaand geliefdes, ek verwelkom eendle allemaal hartelijk by Randhartvol Evangelie Kerk se lewendige uitsending. Prys die Here en ons vertrou dat u ook so in hierdie biduur aand die gedagte sal koester wat die Here op my hart gelê het en dat die woord van die Here die groot waarde tot u geestelike lewe sal toevoeg en dat u sal verstaan daar is soveel fasette uit gebed uit wat ek nie altyd dink ons sal ooit kan uitgepraat raak oor nie. En ons kan soveel leer uit gebed het, uit die geesteshelde, die geloofshelde uit. En ek wil vanaand so 'n bietjie fokus op Daniël. Ons het nou Sondag bietjie gepraat oor Sadrag, Mesag en Abednego en oor die moed van hulle oortuiging, maar hulle was ook nie al manne in daardie tyd nie. Daar was ook 'n man met die naam van Daniël, 'n man van gebed. Halleluja. Prys die Here. So, kom ons sluit dit eers ons oë. Vader, ons sê vir u dankie vanaand dat ons net in u teenwoordigheid kan wees en net so in hierdie aand ook, Here, ons hele vertroue in Jesus Christus kan plaas. Halleluja. Ek kan weet, Here, dat ons is in gemeenskap deur u seun met u en dat ons deur die soendood van Christus, Here, sonder hindering vorentoe kan gaan. Halleluja. Dat ons weet ons sal elke hindernis oorkom, dat ons weet ons is meer dan oorwinnaars, deur Jesus Christus wat ons die krag gee. Ons dank u vir u goddelike genade, in Jesus naam, amen. En geliefdes, soos ek gesê het, wil ek met u praat oor gebed, maar ek wil vanavond met u praat oor die konflik in gebed. Verseker is daar konflik in gebed. Verseker is daar konflik deur gebed. Geliefdes, dis onvermydelik, want gebed is ook deel van ons wapens, waarmee ons die geestelike stryd aan sê. Nou, wanneer ons Daniël 10, 12 tot 14 bietjie lees, kom ons lees dit gou. Toe sê hy vir my, wees nie bevrees nie, Daniël, van die eerste dag af, dat jy jou hart daarop gerig het, om ag te gee,
hoor mooi, om ag te gee en jou voor die aangesig van jou God te verootmoedig, is jou woorde gehoor. En om jou woorde ontwil, het ek gekom. Maar die vors van die koninkryk van die Perse het 21 dae lang teenoor my gestaan. En kyk, Michael, een van die vernaamste vorste, het gekom om my te help. En ek het daar oorgebly by die konings van Persie. Ek het dan gekom om jou inligting te gee oor wat jou volk aan die einde van die dae te beurt sal val, want die gesig sien nog op die verre toekoms. Halleluja! Wat 'n wonderlike voorreg. Daniel vir 21 dae stry hierdie manne stryd. O, geliefdes, ons het nou eendag gepraat oor Elia in die geskiedenis soos 'n verskietende ster was, maar ek wil vir u sê, Daniel was soos 'n soliede ster, 'n vaste ster, wat aan die koepel van die hemel gehang het, geliefdes. Vir meer as 70 jaar was hy die hooffiguur in die regering van Babylon. Hy het 'n enorme hoë profiel gehandhaaf in die regering van daardie tyd. Sy invloed het ver gestrek, geliefdes. Geen wonder nie, hierdie godsman het op 'n gedissiplineerde wyse 3 maal per dag sy knieë voor God gebuig, onbeskaamd. Daniel 16 druk dit vir ons so pragtig uit, as hy dan vir ons dit herinner. En net toe Daniel verneem dat die bevelskrif geskryf was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy bokamer vensters gehad wat oop was in die rigting van Jerusalem, en hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid en lofprysinge uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het. Onbeskaamd, 3 maal 'n dag, uit sy geloof, uit nie uit werke uit nie, geliefdes, nee, hy het tot God genader deur die geloof, deur 'n verhouding wat hy met die Here gehandhaaf het, en daardie verhouding, en dis as gevolg van sy verhouding met die Here, was daar selfdissipline gewees. Die konings van Babylon, geliefdes, het nie die vermoë gehad om hom te forceer om sy knieë voor hulle beeld te buig nie, voor hulle ego, voor hulle status te buig nie, geliefdes, glad nie. Daniel het die knieë voor niemand gebuig nie. Die hofdienaars en ministerie van daardie regering kon Daniel nie verdra nie. Is vandag nog so, wanneer 'n kind van God uitstaan, wanneer 'n kind van God volgens die oortuiging van sy moed staan, dan begint hy die goddelose irriteer, geliefdes, maar hulle sal altyd onsuksesvol wees in hulle pogings om hom te om enige kind van God sommerman net te verwoes, want niks sal oor jou, geen haar sal van jou hoof val, as dit nie die wil van God is nie, kind van die Here. Jesegiel verwys na Daniel as een van die groot regverdige manne en gebedsbemiddelaars in die geskiedenis. Hy sê in Jesegiel 14:14, hy sê al was hierdie 3 manne, Noag, Daniel en Job, daarin sou hulle deur hulle geregtigheid net hulle eie siel red, spreek die Here, Here. Ja, selfs Jesegiel verwys na Daniel as hierdie magtige gebedsbemiddelaar. Dit was Daniel se gebede wat die ketTINGS van hulle ballingskap in Babylon verbreek het, geliefdes. Dit het alles daar plaasgevind. Dit is as gevolg van Daniel se gebede dat Israel vrygeraak het om hulle goddelike doelwitte en roeping in die geskiedenis te kon vervul. Maar verseker was sy gebede nie net sporadies nie, dit was nie ongereeld nie, maar dit was gedissiplineerd, 3 maal per dag, halleluja. Ek merk ook die Here Jesus, die woord sê die Here Jesus, het uit gewoonte na die tempel gegaan. Geliefdes, goeie gewoontes is kosbare gewoontes. Daniel het 'n goeie gewoonte gehad, hy was self gedissiplineerd, 3 maal 'n dag, vanuit sy verhouding met die Here, het hy 'n verhouding gevorm, het hy 'n gewoonte gevorm om 3 maal 'n dag voor die Here te buig. Dit het 70 jaar van geloofsvertroue en volharding in gebed geneem, voordat hy die getuienis kon aanskou van God se heerlikheid. Dit was verseker ook nie net gebed wat geen konflik uitgelok het nie, geliefdes. Nee, inteendeel, sy gebede het ewige konflik ontlok, geliefdes.
Daar was mense, goddelose, godsdienstiges, wat vir hom hindernisse in die weg gelê het om te bid, om nie te bid nie. Geliefdes, en boonbehalwe die aardse teestanders en hindernisse, was daar ook nog in die geestelike realm, was daar teestanders, Daniël 10:13 sê dit duidelik, maar die fors van die koninkryk van die Perse het 21 dae lang teenoor my gestaan en kyk, Michael, een van die vernaamste forse, het gekom om my te help en ek het daar oorgebly by die konings van Perse. Daniël het geleer dat daar bose magte en owerhede in die duisternis geliefdes en is wat in die wêreld heers. Maar hy is ook 'n getuie dat een man se getroue en volhardende gebede die gang van die wêreld gebede ten goede kan beïnvloed en kan stuur. Daarom durf ons nie opgee op gebed nie. Daarom moet ons volhard in die gebed. Daarom moet ons die woorde van Jesus ernstig opneem en gedurig deur bid, geliefdes, want ons kan die gang van die geskiedenis en die toekoms verander as kerk van Christus. Halleluja. Die engel Gabriël verskyn aan hom terwyl hy in 'n gebed verkeer. In Daniël 9:21 sê dit vir ons, terwyl hy nog spreek in gebed, het die man Gabriël, wat ek uitgeput van vermoeienis vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom omtrent die tyd van die aandspysoffer. Geliefde kind van die Here, u moet verstaan, die engel Gabriël verskyn daar aan hom, en ek merk in Daniël 10:13 ook, dat die engel Michael nou as bondgenoot nou betrokke kom raak hier weer by Gabriël. Geliefdes, hy raak betrokke in hierdie geestelike oorlogvoering, in die geestelike realm. Dit die verseker omdat sy gebede, terwyl dat sy gebede verhoor word, geliefdes, maar eers na 3 weke. Vir 3 weke was sy gebed vertraag gewees, weens die konflik wat in die geestelike realm plaasvind, geliefdes. Gebede ontaard in die meeste gevalle in 'n konflik tussen die engele van God en demoniese magte. Onbeantwoorde gebede is nie altyd gebede wat weggewys is nie, maar soms word dit vertraag as gevolg van die geestelike konflik. Volhard in die gebed, geliefdes, moenie moedeloos word nie. Hou aan bid, kind van die Here. Halleluja, besef vanaand dat jou gebede, geliewe kind van die Here, wat die wil van God wil aarde toe kom, soos wat die wil van die Here in die hemel geskied, so ook op die aarde geskied. Besef dat daar is 'n geestelike konflik wat plaasvind, wat wil verhoed dat hierdie dinge moet gebeur. Maar my en jou gebede moet dit kan deurtrek, moet dit kan aarde toe trek, geliefdes. Daniël het in sy worstelstryd aanhoudend tot God geroep. Hy het gebid terwyl daar in die geestelike realm oorlogvoering plaasgevind het. Sy getroue en volhardende gebede het uiteindelik die deurbraak verseker, kind van die Here. En wanneer ek Efese 6:12 lees, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig, dan wil ek vanaand vir jou sê, kind van die Here, daar is 'n worstelstryd wat aan die gang is, geliefdes, nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu. Dis demoniese magte wat aan die werk is, dis bose geeste, sê die Bybel, Efese 6:12, in die lig wat aan die werk is, wat my en jou gebede teestaan. Ek dank God dat ons in hierdie aand uur in die naam van Jesus Christus kan roep, kan praat en kan weet die Here hoor ons. Halleluja, dat ons in die naam van Jesus Christus met die oortuiging van ons moed kan volhard totdat ons deurbreek. Halleluja, met die wete ons is meer dan oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons lief gehad het. Halleluja, met die wete, al is daar 'n stryd, ek is in staat tot alles deur Christus wat my die krag gee. Met die wete
dat hy wat in my is, groter is as hy wat in die wêreld is. Dis hier die moed van my oortuiging, wat my in die gebed laat volhard tot die einde toe, wat my laat deurdruk, en ek wil u vanaand net weer motiveer, weer u inspireer deur die bediening van die woord. Halleluja, suiwer u moed van u oortuiging, halleluja, laat het skriftuur gebonde wees, halleluja, laat die moed van die oortuiging gesuiwer word deur die inspraak van God se gees in u hart, halleluja. Bly volhardend in gebed, kom ons vertrou die Here vir die deurbraak, kom ons vertrou die Here vir die oorwinning oor vyandsmag, vir die oorwinning oor hierdie siekte, hierdie COVID-19 wat die hele wêreld in sy greep het, halleluja. Daniel het deur sy getroue gebed, halleluja, het hy die greep verbreek. Kind van God, dink net daaraan. Jy is dalk net daai een skakel wat nodig is, halleluja, om die deurbraak te verseker. Buig die knieë voor die Here. Kom, ons het ons verwagting op die oorwinning van Jesus Christus. Want dis hoekom ons op hierdie aarde is as kerk, as die extensie en as die vertoonkas van Christus se oorwinning, van Christus se opstanding uit die doodheid. Geen mag, geen dood, geen lewe kan ons skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. Amen. Vader, help ons om te bid, om getrou te wees, nie sporadies nie, nie ongereeld nie, maar met toewyding, ons toe te wy aan U, Here. Halleluja, gelowiglik. En Vader, dat ons ook in die geestelike realm sal deurdring, en dat ons sal sien dinge vir wat dit is, en dat ons, Here, die dinge wat in die hemel reeds vergestalt is, met betrekking tot die oorwinning van Jesus Christus, Here, dat ons dit af aarde te sal bring. Gee ons die genade, Here, as kerk van die Here Jesus, en ek dank U daarvoor. Amen. Halleluja. Die Here seën, geniet die vrede van die Here. Moenie ophou bid nie. Amen.